Nee, ah, wacht. Jouw pa moet naar huis toe kom. Hij moet naar huis toe kom. Wacht. Hi, my liefie. Hello. Try me now, I used to call now. Baby, can you now call me man? My ma say. Is it cost any I see? Baby, ma wil so baie kos vir ek weg is. Hier gaan niks aan nie nie. Ek het die geld nie. Ek het die taxi vir nie. Ma is lockdown, jy kan nergens gaan nie. Die kind huil hier van die honger. As I fika, nou laat ek saam praat. Nee, as dit was sy nie, sy huil net nie, sy is baie sad. Sy klink fine vir my. Nee, hy is niks vir ons nie. Sy moet sy nou maas die kokorotjes. Hy is niks om te eet nie. Ek sal kyk wat ek kan maak, baby. Maak dit een plan, neem die wat gaan sy maak hier met jou naar huis toe kom. Jesus, wat gaat ek nou maak? Oh yeah! Fairfield! www.fairfieldmeats.co.za. Yes. Submit and will be delivered straight to the house. Yeah, she's gonna be so happy. There's people outside. Wat is dat ding? Wie is die? Hi, kom. Is die lamini? Salam! Is die van mij? Oh my word! Chabu, sien eigenlijk hoe dat ik gekregen heb! Nee, maar ik heb nog wel